Dis Paastyd en ons is besig met 'n reeks oor wie almal rondom die kruis van Jesus gestaan het. Ons het gesê dat ons as dit ware die woord gaan gebruik as 'n teleskoop en dat ons so gaan kyk vir wie ons almal sien. En by die eerste geleentheid, dis nou eintlik Sondag wat verby is se erediens, het ons gesê dat ons die Fariseërs sien en dat ons sien dat hulle 'n siekte van Farisiters gehad het. Dis nou dat jy dink jou saak met die Here is reg terwyl dit eintlik nie reg is nie. En as ons vandag die teleskoop weer so vat, dan wonder ek of jy saam met my kan kyk vir wie sien ons volgende. En ek lees uit Matteus 26 vanaf vers 47. Op daardie oomblik terwyl Jesus nog praat, kom Judas, een van die 12, daaraan. En saam met hom was 'n groot klomp mense met swaarde en stokke. Hulle is deur die priesterhoofde en die familiehoofde van die volk gestuur. Die verraaier het met die manne 'n teken afgespreek. Hy het gesê, die een wat ek soen, dit is hy, gryp hom. Hy het reguit na Jesus toe gegaan en gesê, goeiemôre Rabbi, en hom gesoen. Ons sien vir Judas by die kruis. Eintlik sien ons hom nie, want by die kruis is Judas al dood. En ek wil graag hierdie tema miskien noem die soen van genade. Nou ek is seker as 'n paartjie vandag hulle kindjie Judas noem, dan sal die mense hulle skeef aankyk. Niemand sal sommer hulle kind Judas noem nie, want die woordjie Judas gaan saam met verraaier. En as 'n mens so na die kruis kyk, dan weet ons Judas het baie te doen gehad met die gevangeneming van Jesus, en as hy hom nie verraai het nie, sou Jesus dalk nie gevangene geneem gewees het nie. En in die geskiedenis is daar verskillende skilders wat nou vir hierdie geleentheid geskilder het, byvoorbeeld Giotto. Jy kan bietjie gaan kyk hoe lyk dit daar op Google, hoe dat hy dit pragtig ook geskilder het. Maar as 'n mens hierdie verhaal so lees, dan vra jy die vraag, hoe is dit moontlik? Hoe is dit moontlik dat iemand wat al die pad saam met Jesus gestap het, wat al sy wonderwerke gesien het, wat gehoor het hoe dat hy praat, hoe dat Jesus mense uit die dood uit opgewek het, hoe is dit moontlik dat hy, wat naby aan Jesus was, hom kon verraai? Die tweede is, hoe is dit moontlik dat hy vir 30 silwerstukke, dit was die prys van 'n slaaf, dat hy vir Jesus vir so goedkoop kon verraai? Die derde vraagie wat ek nogal wonder, en baie mense vra my, was dit nie Judas se lewensplan nie? Het God dit nie so bestem dat Judas moet vir Jesus verraai nie? En dan voel mense nogal dat dit baie onregverdig sou wees. Met ander woorde, dat hy vooruit bestem is om vir Jesus te verraai. Nou in 2006 het hulle die evangelie van Judas ontdek. Nou hierdie evangelie is geskrywe so 100 na Christus. En volgens hierdie evangelie was Judas die geliefde disipel van Jesus. En volgens hierdie evangelie het Jesus vir Judas gevra om hom te verraai, sodat hy kon sterf. Nou, omdat hierdie dokument eers later geskryf is en so, kan ons nie regtig daarmee saamgaan nie. Want ek bedoel, Jesus het vooraf geweet dat Judas hom gaan verraai. As jy gaan lees daarin in Johannes 6 vers 64, dan staan daar Jesus het geweet Judas gaan hom verraai. Maar die feit dat Jesus geweet het dat hy hom gaan verraai, beteken nie dat Judas vooruit bestem is om te verraai nie. As ek vanoggend sê, ek weet die son gaan môreoggend opkom, en die son kom môreoggend op. Die feit dat ek weet dat die son opkom, want ek het dalk op die nuus gekyk met die weerberig, die feit dat ek weet, laat nie die son opkom nie. Maar ek weet dit. En daarom kan ons sê dat ons dinkie dat Judas was vooruit bestem gewees nie om hom te verraai nie. Daar's baie verklaringe hoekom het hy hom verraai. Sommige mense sê nee, Judas was 'n patriot gewees. Hy was lid van die Sikari. Hulle was 'n Joodse groep wat gerebelleer het teen die Romeine, en soms so nou en dan het hulle, as hulle Romeine in 'n steegie gekry het, het hulle hom baie sleg bygekom en hom soms net geslaan en geskop of dalk gesteek met 'n mes. En dat hierdie Judas dalk gedink het dat Jesus gaan 'n absolute triomftog lei teen hierdie Romeine, en toe hy sien dat dit nie gebeur nie, toe is hy nie meer gelukkig nie. Party sê dat hy dalk ongeduldig was. Hy het gesien hoe dat hy, Jesus, toe hy daar in Jerusalem inkom, skree almal Hosanna, Hosanna, wat beteken red ons, red ons, maar ook prys die Here. En
Judas het baie daarvan moes gehou het, want hy het gesien hoe word hierdie Jesus koning en hy sit aan die regterhand van hierdie koning. En toe gebeur het nie. En hy het ongeduldig geraak, want hierdie Jesus stel het uit en hy stel het uit en hy wil het net nie laat gebeur nie. Miskien 'n derde rede was dat hy begin twyfel het of hy regtig die Messias is. Miskien het hy aan die een kant gehoor wat die Joodse leiers sê, wie's daai man? Hy sê hy's God. En dalk het hy ook begin twyfel. Dis die redes wat mense gee. Maar wat sê die Bybel? Die Bybel sê Judas was van die stadjie Keriot. Dit was so in die suide van Jerusalem gewees en dit was 'n klein stadjie gewees en hy was die enigste disipel wat daar van die suide se kant af gekom het. Die ander was allemaal van die noordelike dele gewees. En miskien het hy 'n bietjie vreemd gevoel tussen die ander disipels. 'N tweede rede is uit Johannes hoofstuk 12 dat ons lees dat Judas was baie begaafd, want hy het die beursie gedra. En onthou so, hy moes baie goeie kennis van finansies gehad het. Ons weet dat Matteus was ook tog 'n tollenaar en Matteus sou ook die beursie kon dra, maar die een wat dit gedra het was Judas. Maar dan lees ons in Johannes 12, Judas was 'n dief. Judas het van die geld vir homself gevat. En ons lees dat wanneer Maria Jesus se voete salf, dan sê Judas, hoorie som man, hoekom is daai geld so gemors? Dit kon vir die armes gebruik gewees het, want tussentyd het Judas ander motiewe gehad. Die Bybel sê ook dat hy miskien roem en rykdom verwag het. Of ons lei dit af uit dit wat ons in die algemeen lees. Miskien was sy verwagting van dit wat Jesus moes bring, was dit nie meer soos wat hy gedink het nie. En dan kom hy en dan soen hy vir Jesus. Hy soen hom in die arms van sy vyande in. En ons weet wat het daarna gebeur. Hy wou die geld gaan teruggee, want hy het berou gekry, en hulle wou nie die geld terugvat nie, en Judas maak ongelukkig 'n einde aan sy lewe. Wat is die boodskap? Want ek dink daar is 'n belangrike boodskap vir jou en vir my, terwyl ons so deur ons teleskoop kyk en hom nie sien by die kruis nie. Ek dink die eerste is dat 'n mens so maklik deel van die kerk kan wees, dat jy 'n disipel van die Here Jesus kan wees, dat jy kan sê, jy is die kurios, en dit is die Griekse woordjie vir heerser of besitter, jy is die kurios van my lewe, die eienaar, maar ons is nie gehoorsaam nie. Ons doen wat ons wil. Ons doen nie God se wil nie. Ons laat nie die gees van God ons lewe regeer nie. Wat ek graag wil hê, dit doen ek. Ek lees die Bybel soos wat ek wil. Besluit wat ek sal nakom en wat ek nie sal nakom nie. Dan is dit baie gevaarlik. En daarom moet ons vir onsself vra, hoekom dien ek die Here? Wees eerlik vandag. Ek het ook al gedink, hoekom dien ek regtig die Here? Is dit vir wat hy vir my kan gee? Is dit vir wat hy vir my kan doen, of is dit vir wie hy is? En nou in hierdie tyd waarin ons in ons huise so 'n bietjie toegesluit gaan wees, waarin dinge geweldig gaan verander, gaan jou en my geloof geweldig getoets word. Ek dink die boere sal weet waarvan ek praat, die wat daar in die droogte is. Want wanneer omstandighede nie meer is soos wat jy dit graag wil hê nie, wanneer dit nie meer is soos wat jou verwagtinge is nie, dan kom die toets van die geloof. Dan skryf jy 'n hemelse eksamen. Maar een ding moet ons weet, terwyl alles nou toegemaak word, is die hemel mos nog oop. Die hemelse hek het oopgemaak, want God het sy seun gestuur en niemand kon dit keer nie. Maar ek dink die tweede ding tydens hierdie paastyd is dat ons sal besef die gevaar van mammon. Die gevaar van geld. En asseblief, ek het dit nie teen mense wat welgesteld is nie. Baie mense het baie hard gewerk vir hulle geld. En daarom is dit reg. Maar waarvoor ons moet oppas, is vir die liefde van die geld. Wat ek daarmee bedoel is, dis goed as jy jou geld besit, maar oppas as jou geld jou besit. Want dan is dit 'n moeilike dag. Oppas as jou geld die fondasie is waarop jy staan, of ander goed waarop jy vashou, of waaraan jy vashou. Want een tsunami vee alles plat. Dit het ons al by kere gesien. 'N derde ding, en ek dink dis wat ek graag wil oordra vanoggend. En dit is dat geen sonde is groter as God se genade nie.
as Judas maar net onthou het hoe dat Jesus gesê het, dat hy vergewe, toe hy daar by geleentheid vertel het van die man, en iemand vir hom gevra het, hoeveel keer moet ons vergewe, en Jesus het gesê, 70 maal 7, Judas was toch daar, hy moes hy preek gehoor het van Jesus, hoekom het Judas nie gedink, dat Jesus sy sonde ook sal vergewe nie, want Judas het gedink, dat sy verraad is groter as die genade van die Here. Daarom wil ek volgens sê, wat ook al jy in jou lewe gedoen het, wat ook al die situasie is, wat jy beleef, waar jy ook al, op wat se slegte plek jy ook al is vandag in jou lewe, God se soen van genade, deur die kruis van Jesus, is groter as jou en my verraad. Daarom wil ek hoor, of vir jou net sê, soos wat hy self sê, in Matteus 11 vers 28, hy sê, kom na my toe, allemaal wat moeg en oorlaai is, neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. Ja, jy sal ervaar, dat God se soen van genade is groter as jou en my soen van ongehoorsaamheid en van verraad. Ek hoop, jy deel weer sondag saam met my, as ons weer by die kruis gaan staan, en kyk, wie gaan ons verder sien. Kom ons doen een gebed saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons kan weet, dat u genade, wat u in Jesus Christus bewys het, u grace, God's riches at Christ's expense, dis hoe ons het spel, dat het groter is as ons soen van verraad. Wil jy in hierdie dag met een en elkeen bly, en wil jy vir hulle wat dat ver staan, laat weet, hulle kan nader na u toe kom, want die verlossing is gratis. Amen. Vriende, ek sien dan vir jou sondag met die erediens, wanneer ons weer na, gaan kyk wie rondom die kruis staan, en kinders, vrydag van ek en Jaco, gaan ons die eierdoosie, dan begin ons om in Jerusalem te stap, kyk een bykie vir die boodskap, en Jaco het ook vandag vir julle boodskap gelos, van hoe mens bykie nie moet dink, Romeine 12 vers 2, laat God julle denke vernieuwe. Ek hoop dat julle as gesin, een wonderlijke week sal hê. Ontvang die seën van die Here. Mag dan nou die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees met julle elkeen wees en bly. Luister na die volgende lied wat ek vir julle daar neer gaan sit van Willie Hubert, en ek hoop julle het 'n mooi week. Totsiens.